Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord wil doen. Dis weer eens vir ons 'n voorreg om u te kan uitnooi om terug te sit, die Bybels uit te haal en saam met ons uit Gods woord uit te studeer. Vandag saam met my in die ateljee is leraar Pierre Neuf, die distriksleraar van Cortonia distrik en ook die sprekende direkteur van Infra Media Ministries. Vandag gaan ons bespreek iets wat baie naby aan elkeen van ons hart lê. Die probleme wat daar in die gesinsverband is. En baie keer, omdat daar probleme in die gesinsverband is, is daar onrus, as ek dit so kan stel. So ons wil vandag 'n bietjie gaan kyk na om rus te vind in ons gesinsverhoudinge. En dat ons verlede nie altyd hoef te bepaal wat ons toekoms sal wees nie. Ons wil tog vir u vra om te subscribe en ook die notifikasies aan te sit. Share asseblief hierdie video's met u vriende sodat hulle ook die waarde daarin kan kry en like ons bladsy. Pierre, baie welkom. Ons is bly jy's weer hier saam met ons in die ateljee. Dan gaan ons weer 'n bietjie uit God se woord uit lekker saam gesels. En nou ons wil vir ons kykers sê baie welkom. Haal julle Bybels uit. Ons gaan so 'n bietjie rondblaai. Ons gaan nie baie stukke lees nie, maar hou by die raad dat julle kan kyk wat ons sê. Maar voor ons begin met die studie van God se woord, Pierre, open vir ons met 'n gebed asseblief. Kom ons lei die oë. Dankie liewe Heer, laat ons weer eens by mekaar kan wees om die woord te open. Ek bid dat U vir ons leiding sal gee, stuur die Heilige Gees om ons gedagtes te vul. Heer, dat ons die dieper konsepte van U woord kan leer en die verandering in ons lewens so kan toe aanbring. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Ons kyk nou al oor die hele gedeelte, die hele paar weke kyk ons na rus in Christus. Ja, ons het na 'n gejaagde lewe begin kyk. Ons het nou al gaan kyk, hoe kry ons rus, en dat Jesus vir ons gesê het, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ja. En in hierdie studie van hierdie week is dit nogal baie interessant, want baie van ons lewe in gesinne wat nie perfek is nie. Amen. Of ek wil amper so vra sê, wys vir my die gesin wat perfek is. Ja. So ons het almal uitdagings in ons gesinne, en vandag se studie wil sê, selfs as jy in 'n gesin is waar daar striwelinge is, waar daar moeilikheid is, waar alles nie so perfek is nie, is dit nog steeds moontlik om rus in Christus te kry. Definitief, definitief. En ek dink vir ons studie en vir ons verwysingsraamwerk is dit nogal 'n baie interessante, of nie interessante nie, maar baie bekende gesin waarna ons wil kyk. Ja. En ek wil amper sê, vir ons kykers, ons gaan kyk na die gesin van Abraham, Isaac, Jakob, maar ons gaan nog so 'n bietjie verder, want die probleme het al by Abraham begin, maar ons wil 'n bietjie verder in die familie afgaan, en ons wil 'n bietjie gaan kyk na die familie van Jakob. Ja. En dan so, dan weet ons, daar was ook 'n disfunksie in daai familie, want dit was een man met 4 vrouens en 12 seuns en nog 'n dogter daarby. Ja. So daar kon baie verskillende dinge gevat het. 2 vrouens en 2 byvrouens. Ek kan ek nog goed bysit. Wat is daar nog 'n disfunksie in daai familie? Nee, ek dink nou met hierdie vrouens en byvrouens en die kinders, het al my striweling tussen die kinders ook uitgebreek. Ja, 12 kinders. Wie is nou belangriker as die ander ene? Ja. En dan moet ons nog eers vat, nou gaan ons net gou terug, hoe het hierdie gesinne begin? Dit is ook nog deur 'n disfunksie van 'n bedreiging gewees, nê? Voor die tyd. Voor dit begin het, so daar die striweling al klaar begin, tussen van die 2 vroue. Korrek. Tussen Rachel en Lea. En Lea, ja. Maar ons wil kyk 'n bietjie hier en dan kan jy vir ons net so 'n agtergrondskets gee. Nou as jy wil gaan kyk, daai agtergrondskets kry ons min of meer in Genesis hoofstuk 16 van Genesis 36. En ek dink ons het baie van daai goedjies bespreek, maar is daar nog iets wat jy vir ons wil uitlig van die disfunksie wat in daai familie was? Ons het dan as ons na Josef
se familie nou gaan kyk en ons kyk na Jakob en nie, kan ons sien eintlik die groot probleme het eintlik met die oupa grootjie gebeur. Wat ek dink dit is waar die disfunksie begin het en 'n soortgelyk, ek wil nie sê dieselfde probleme nie, maar soortgelyke probleme wat verder aan gebeur het. Soos ek kyk na Abraham en ons weet sy vrou kon nie 'n kindpaar nie. Al het die Here gesê jy sal 'n kindpaar, toe sê sy vrou nee maar vat my diensmaagd en ons weet dat daar sou weer groot probleme begin omdat hulle nie selfs van die begin af vir die Here geluister het en sy wil gevolg het nie en ons in ons menslikheid wil toe hierdie dinge laat gebeur om forceer dat dit moet gebeur. Miskien ek nou ja, maar ek kom die disfunksie in die familie is, daar was klaar 'n vrou. Daar was klaar 'n vrou. Toe word daar 'n tweede vrou gevat, maar eintlik nie 'n tweede vrou nie, eintlik net 'n byvrou, byvrou. Net om die kind te aan die lewe te bring. Ja. So, daar's klaar die disfunksie. Bring 'n tweede vrou binne in die familieverband in. Ja. En daar begin die probleme. En ons weet dat dit was so wanneer die Here het gesê ek sal jou nageslag maak soos dit van die sterre en sy kon nie swanger raak nie en dis waar die issues nou begin het dan. Nou moet ons hierdie profesie vervul. Ons moet die Here help. Ons moet die Here help om hierdie ding te maak so vat my diensmaagd en ons weet daarso was die issues weer eens toe het die diensmaagd, sy het nie baie van sy is gevoel sy is nou in 'n hoër posisie, sy is nie meer diensbaar vir Sara nie en ja, toe die sterveling in die familie begin en op die einde van die dag weet ons dat hulle het van mekaar geskei en hulle is in die wildernis ingejaag met die kind en soos waar die story begin het en as jy die story so verder volg gaan kom jy op die einde van die tyd nou na want, Jakob toe. En nou wil ek net inkom want nou is klaar by oupa gewees. Ja, ja. Of oupa grootjie eintlik soos jy gesê het, nou soos by oupa ja. Wat Isak is en daar was weer 'n voortrekkering. Ja. Pa het vir Esau voorgetrek en ja. Ma het vir Jakob voorgetrek en die situasies wat daar plaasgevind het en ons weet dat Isak in dieselfde sonde ja. Geval het as sy pa deur op te sê maar dis my suster, ja, ja. Dis nie my vrou nie, so correct. En van daar af kom het nou na Jakob toe wat ons nou by pa is met die vier vrouens en die 12 kinders op die ja. Ouende van die dag en die disfunksie en die gesukkel met die skoonfamilie op 'n stadium. Ja. So dis alles net goed wat bydra tot struwelinge binne in die familie. En dat hulle in die familie nie altyd saam oor een kon gestem het nie. Daar was altyd 'n hierdie jaloesie. As ek kan kyk, deur die hele storie is dit elke keer jaloesie wat eintlik die disfunksie gebring het in hulle omstandighede. Ja. En is keuses wat die mense mee moet saamleef en in daai gesinsverband is dit moeilik om altyd van hierdie struwelinge ontslaap te raak. So ek dink ons moet 'n bietjie verder gaan nou. Kom ek gevra gou vir jou 'n vraag. Ons het nou gekyk na Abraham, ja. Isak, Jakob. Jo, en die moeilikheid wat hulle gehad het. Die moeilikheid wat hulle gehad het, maar tog sien ons as ons kyk na Hebreërs hoofstuk 11 wat die geloofshelde in is, ja. Word hulle almal daar opgeteken. Nou hoe bring ons hierdie twee goede by mekaar? Wel, om die antwoord nou eenvoudig te gee, en ons kan na Hebreërs gaan kyk, maar ek dink jy ons hoef hom nou te lees nie. Julle kan hom lees as vers 17 tot 22, waar hierdie mense genoem is. Ek dink daai kry ek eintlik baie hoop. Want selfs in hierdie disfunksionele gesinne wat nie lekker saamgewerk het nie, het die Here nog steeds gelei en hulle het nog steeds die Here gevolg. Ja, hulle het foute gemaak, maar jy moet sien dat hulle moes teruggekeer het na Christus toe. Ons het mos 2 weke terug het ons gepraat oor daai vergifnis om oor te gee en vir die Here te sê dit is my sonde en hoe om sonde te bely aan mekaar en aan God. En dan kan ek mooi sien dat selfs in dings disfunksionele families, selfs wanneer daar foute gemaak is, selfs wanneer dinge moeilik gegaan het, kan ons nog steeds geken word as geloofhelde. Kan ons nog steeds ons geloof hou? Dit beteken nie ons moet nou weg van Christus af beweeg nie. Met ander woorde, as ek kan vinnig saamvat, ja, as ek verkeerd is, so dit maak nie saak waar ek vandaan kom nie. Korrek. As ek die Here aanneem, amen, dan is alles reg op die einde van die dag. So maak nie saak uit watse omstandighede ek kom nie. Ja. As ek die Here aanneem, dan sien hy my as een van sy geloofshelde. Korrek, en ek dink dis waar die ding so mooi by mekaar kom, want
Wanneer ek in Christus is, is ek geherskaap in 'n nuwe wese, 2 Korintiërs 5 vers 17, my gunsteling vers in die Bybel. So wanneer ons na Christus toe gaan, maak het jou verlede maak glad nie saak nie. Die ou het verby gekom, die nuut is nou hier. En ek dink dis waar hierdie ding so mooi raak, as ons na Christus toe terugkeer, dan word die ou, dit word uitgewis. God dink nie meer daaraan daai. Dis verby. Dis verby. Ek het 'n fout gemaak, ek het daai uit geleer. Ek gaan nie weer dieselfde fout maak nie, maar dis verby. As ek dit net vinnig kan in my woorde nou kan sê. By die Here maak het nie saak waar jy vandaan kom nie. Korrek. By die Here maak het saak waar jy eindig. Korrek. En dit is saam met hom, by hom. En dit is eintlik 'n woord, daar is hoop vir jou en vir my. Dis 'n hoop, 'n belofte. O, ek is so... En wat almal van ons families, ek weet nie van julle sinne nie, maar almal van ons families is daar maar altyd... Ja. Striweling, of daar is altyd 'n probleempie, of daar is altyd iets. So, op die einde van die dag kan ek nie my familie, gesinslewe ook blameer vir die besluite wat ek in die toekoms maak. Of omdat ek teen die Here kies nie. Kom ons sê, teen die Here kies nie. Ja. So kom ons gaan kyk 'n bietjie. Ek dink, as ons kyk na Josef en sy geskiedenis, word vir ons baie vinnig daar opgetel. En as ons kyk na hoofstuk 37, verse 1 tot 4, ek wil net vinnig dit vir ons lees weer, en dan gaan ons vandag begin gesels, en dit sê vir ons daar, Genesis 37 vers 1, en Jakob het gewoon in die land van die vreemdelingskamp van sy vader in die land Kanaan, en dit is die geskiedenis van Jakob. Josef het as 'n seun van 17 jaar, die kleinvee opgepas saam met sy broers. Hy was nog jonk, met die seuns van Bila en die seuns van Silpa, soos het ons bespreek het, nee, en die vroue van sy vader, en Josef het die slegte gerug oor hulle na hul vader oorgebring. En Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns, want hy was vir hom seun van die ouderdom, en hy het vir hom 'n lang rok met moue gemaak. Ons almal ken daai storie, ek ons kinders daai, nê? En toe sy broers sien dat hulle vader hom meer as al sy broers lief het, het hulle hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat nie. Wat het hier gebeur? Jaloesie. Hoekom, waar die jaloesie begin? En ek dink nou praat ons met ouers. Voortrekkery. Kan ek dit so sê? Daar's 'n voortrekkery van 'n een jonger kind by die gunsteling vrou. Yes. Het hy hom gehad, maar nou trek hy hom voor. En nou is die ander seuns, as ek dit nou maar so in 'n gesinsverband kan stel, hulle was nou nie die soetste nie. Ja. En klikkie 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 back. Ja. Nou hang hy 'n klokkie om sy nek en hy hardloop na sy pa toe. Korrek. En hoe word 'n klikkie back altyd gesien tussen kinders? Nie baie goed geag nie. as ek so kan stel, en het soos die Bybel sê, hy het nou hierdie dinge wat sy broers gaan doen vir sy pa gaan vertel, en ja, hy was meer lief, so sy pa dat ek geglo wat hy gesê het. Ons, die Bybel sê nou nie of het waar of nie waar nie, maar ja, kinders het op die plaas geroep, so in die buitelewe is mens maar stout, as ek het so kan alle, sê. Alle kinders is alles stout, kinders. So dis reg, maar soos jy sê, daar was nie eens navraag, het word dadelijk aanvaar dat dit so is. Correct. Net omdat dit die gunsteling is. En ek dink in baie families kan ons sien, en ons kan selfs terugdink, dalk was ek die gunsteling. Ja, ja, ja. Dalk was ek die ene wat die teespoed gekry het in die familie as gevolg van die gunsteling. En ek dink dis lesse wat ons moet leer. Maak nie saak as ons uit so 'n situasie uitkom nie. Ja. Dit beteken nie ons moet dit weer toepas. Correct. In ons gesinsverband nie. Maar dalk kan ons net so die verse gaan. Ons hoef nie die verse te lees daar nie, want ek gee vir ons die geskiedenis, want ons weet wat het hierna gebeur. So wat is die een gevolg op die volgende gevolg op die volgende gevolg? Nou het Josef gegaan en hy het begin drome kry. En die drome was hierdie koringgarwe wat mooi by mekaar gebind was, en die een garf was 'n bietjie, as ek sê, bietjie groter as die ander, en op die einde van die dag het hierdie gerwe vir die een gebuig, as ek dit so kan sê. En jy kry die droom en jy vertel vir hulle, en natuurlik as jy so 'n droom vertel, dan jy jouself jou eie gesig gesien, Josef het sy eie gesig gesien. Hy was daar wat reg op gestaan het. Was hy en die ander was nou die broers. Ja, dan wil ek amper nou een ding sê, dis 'n goeie ding om 'n droom te hê, maar is nie altyd 'n goeie ding om jou droom vir die ander te vertel as jy hulle wil verneder nie. Korrek. Want dit het veroorsaak dat sy broers hom nog meer gehaat het. En dan weet ons, hy het ook die ander droom gehad, wat hy dit selfs sy pa gesê het, ja. Dat hulle die son en die maan ook
voor hom gebuig het. Voor hom gebuig het, ja. En dit het net al hoe verdere probleme veroorsaak met sy broers. En ek dink die jaloesie het gegroei en laat hy miskien beter was as hulle en die broers het op die einde van die dag genoeg gehad van hierdie. Hulle het kwaad geword en ons kan sien dat daar die disfunksie op die einde van die dag het uitgedraai in groter daad. Groter daad van moeilikheid. Nou het hulle gekom, hulle wou hom doodmaak. Toe sê Ruben, nee, kom ons gooi hom net in die put met die doel, want hy is die oudste, so hy vat die verantwoordelikheid om hom weer vry te laat en toe kom die broers en hulle sien 'n lekker plannetjie en hulle kan 'n paar rand maak. En hulle verkoop hierdie man. As 'n slaaf. Sy, hulle eie broer verkoop hulle as 'n slaaf. As 'n slaaf. Nou, om so na die story te kyk, wil het amper vir ons dink van, ja, ons ken die story, ja. Maar wo, is dit realiteit? Ja. Daar is soveel disfunksie in 'n familie, dat daar mense handel in vandagse boerderskap vind plaas. Ja. Jy verkoop jou eie vlees en bloed om 'n slaaf te word vir iemand anders. Ja. En ek dink as Ruben nie daarop gepraat het nie, sou hulle hom doodgemaak het. Hulle sou hom doodgemaak het. So eintlik het daardie haat so groot gegooi dat dit hierdie absolute woede in hulle harte verwek het. Ons kan sien, ons is bly dat Ruben gekom het en gesê het, en ek kan, as ek vandag so dink, kan ons dalk sien, dis die Heilige Gees se leiding, maar daar die tyd, en daar die omstandighede vir Josef, het niks goed gelyk nie. Niks goed gelyk nie. En hulle kom, en met die disfunksie kom hulle, nou moet hulle die ding begin toesmeer, ja. En dis een baie mooie manier om op een sagte manier een leentjie te kan vertel. Ja. Jy sê nie wat het gebeur en jy vertel ook nie alleen nie, jy vat net die klere, dip het in een bykie bloed en stier het en sê, hoor jy, is hierdie jou kind en ons het langs die pad gekry, ja. En hy het sy eie gevolgtrekking gemaak. En ons sien daar, dat eindelijk het Jakob, in die gesinsverband het hy, dit wys ons die disfunksie van hom, hy het gesê, waarvoor leef ek nou nog? Ja, met ander woord, ek het 11 ander kinders gehad, wat het hy vir sy ander seuns gesê? Ja. Julle is eintlik niks. Niks werd nie. Niks werd in my oë nie. Ek het hierdie een lief. Ek het hierdie ene lief. So ons sien daar die disfunksie. En ons moet leer uit die foute waaraf ons gegee word. Korrek. Nou word hy verkoop. Ja. Nou dink hy dalk in pannetjies om te ontsnap. Ja. Maar toe hy in Egypte kom, toe is dit die laaste kans, want hy word nie net verkoop in die Egiptenaar nie. Hy word verkoop in die Egiptenaar wat een leeroverste is. Met ander woorde, daar is die manier dat jy hierdie man sy huis uit kan ontsnap nie, want hy is nog hoof van soldaten ook nog. Ja. Hy het nie kans gestaan nie. Hy het nie kans gestaan nie. So, kom ons kyk een bietjie na die gedeelte. Dit is een tragiese einde, maar uit een nieuwe begin gehad. Kruid. So, ons het nou gesê, ons gaan nou 37 kyk, so, kom ons gaan kyk een bietjie, ons vat hom nog verder voor, en ons kyk wat het gebeur met sy nieuwe begin. Ja. En ek dink ons kry dit in hoofstuk 39. Ja, ek dink die eerste 3 versies. Wat noem ons van ons lees? Ek sal van ons lees, en sê daar, en Josef is afgebring aan Egypte, en Potifar, een hofdienaar van Farao, die owerste van die leiwag, een Egiptiese man, het hom gekoop in die hand van die Ismaelite, wat hom daarin afgebring het. En die Here was met Josef, so dat hy een voorspoedige man was, en hy het in die huis van sy Heer, die Egiptenaar, geblei. En toe sy Heer sien, dat die Here met hom was, en dat die Here alles wat hy doen, in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oog gevind en hom gedien. En, kom ek gaan net gou aan, en hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy huis was aan hom oorgegee. Ja. Nou, ek wil net sê, ek hou van wat my vertaling sê, het sê hier so in vers 2, die Here was met Josef en hy was 'n suksesvolle man. Dan gaan hy verder, hy sê, hy was waaksaam oor Potifar se huis. In die volgende gedeelte. So hy het initiatief geneem, hy het gekyk na die huis, hy was suksesvol, en so het Potifar vir hom toe om meer en meer en meer aangestel, totdat hy in alles in sy huis in beheer was. Ja. Maar ek dink soos jy gesê het, en ek wil het net vinnig terugtrek, onthou, ons het nou die achtergrond geskets. Ja. Dis nie so goeie achtergrond wat hy gehad nie. As dit ek was, as dit dalk jy was, dan sou ons heeltemal verbitterd gewees het. Kwaad gewees het, nou is jy 'n slaaf. Ja. 10 teen 1 sou die meeste mense wat dit oorgekom het gesê, wel ek is nou maar 'n slaaf, so nou gaan ek my soos 'n slaaf begin gedra. Ja. En beklei. Beklei en steel en wat ook al. En Josef het gesê, nee, hy is opgevoed
deur 'n gelowige man in 'n disfunksionele huis, maar hy gaan kies om die huis waaroor hy nou in beheer is, ja, nie in 'n disfunksionele gesin te omskep nie. So hy het 'n besluit geneem om suksesvol, om die slegte situasie in goed te draai. Hy het gekies, hy gaan nie dieselfde foute maak en verbitterd en kwaad wees soos sy broers nie. Hy gaan selfs, onthou, hy is nie dadelik aangestel as die hoof van die huis nie. Hy het onder begin. Hy was die mens, onthou, was maar jong. Hy was, die Bybel sê, hy was 17 jaar oud. So, hy het begin, maar alles wat hy gedoen het, het hy sukses behaal en het het goed gedoen tot die beste van sy vermoë. So, hy moes 'n besluit geneem het of hy negatief en kwaad gaan gewees het of dat hy suksesvol en goed sou gedoen het. En hierso kan ons sien, die Here was met hom, hy het alles tot die beste van sy vermoë gedoen en het die slegte situasie in goed verander. En die Here het hom geseën omdat hy die goeie gekies het. Nou, as ons nou vinnig kyk, en dan moet ons vinnig blaai peer na Psalm 27 toe. As jy dit vinnig vir ons kry, Psalm 27, en daar vers 13 en 14, dink ek, as ons dit vinnig kan kry, ek wil net hê ons moet vinnig daarna kyk. As jy daar is, kan jy hom vir ons lees. Ok, Psalm 27 vers 13 en 14. Dat is hy. As ek daarom nie geglo het dat ek goedheid van die Here sal beleef in die land van die lewendes nie, wag op die Here, wees sterk en hou moed. Ja, wag op die Here. As ons in 'n dis nou vir my die antwoord. As ons in 'n moeilike gesinsverband is met negatiewe gevolge waarin ons dalk groot geword het. Dalk is my gesin op hierdie stadium so, dat alles uit mekaar uitval. Ja. Wat sê daai vers vir ons? Wag op die Here. Maar dit help veel om te wag op die Here as ek nie my lewe oorgee aan die Here nie. So ek moet my lewe oorgee aan die Here en dan wag ek vir hom. Want die Here verwag nie. Ons is nie gedoem tot 'n lewe van disfunksie in die familie en omdat dit so was in die vorige geslag en die vorige geslag moet dit so in myne ook wees nie. Ek kan vir die Here vra, ek kan daai kognitiewe besluit neem om te sê, ek wil nie so wees nie. Ja. En nou sien baie keer dat mense uit hulle omstandighede uit, wil ek sê, uitstyg en 'n beter lewe maak as wat hulle dalk vandaan kom. En dit is die groot ding wat ons moet besef. Ons gesinne mag disfunksioneel wees. Ja. Maar ons kan 'n kognitiewe besluit maak om van hierdie punt af verder vorentoe nie dieselfde te wees nie en anderste op te tree. En ek dink dis waar die verskil inkom. Ek moet daardie besluit neem en ek moet die beter kies. Dit beteken nie ek moet my gesinslewe blameer vir die besluite wat ek nou maak nie. So ek draai weg van die Here af of ek is verbitterd en kwaad en nou blameer ek my gesinslewe, my verlede, die besluite wat my ouers gemaak het. Vir my besluit wat ek nou maak, dit is nie reg. Ek wil amper nou sê, baie keer wil ons die Here blameer. Ja. Omdat my ouers 'n verkeerde besluit gemaak het. Ja. Maar eintlik, ek wil nie sê ons moet ons ouers blameer nie. Ja. Baie keer doen ons dinge uit, wat moet ek sê, uit onnoosheid. Onkunde. Ja. Onkunde. Dankie vir dat is 'n betere woord. dalk doen ons dit baie keer kognitief, dat ons so'n slegte besluit neem. Maar ons moet probeer wegbeweeg dit te sê, dis die Here se skuld omdat ek in so omstandighede groot geword het. Wat ek wil bysê is, die omstandighede waar ons vandaan kom, het die Here ons dalk in geplaas, sodat ons in die toekoms ander mense kan bedien met dit wat ons ervaar het. Korrek. En dit ten goede kan gebruik om die Here kan doen. Te dien. En ons kan sien, dit is precies wat Josef gedoen het in die huis van Potifar, want alles was voorspoedig. Ja. Maar oorweer, alles gaan voorspoedig tot op 'n sekere stadium. Duivel het altyd sy vinger iewers in 'n paai. Dit gaan goed met hom, tot hy heel bo is. Ja. En toe kom daar 'n verleiding. Nou, ons kan sien dat hy was 'n suksesvolle man en die Bybel sê aantreklike jong man. En ek weet nou nie hoe Potifar was nie, maar hy was 'n leeroewerste, hy was dalk 'n ouer man en sy vrou het vir Josef gesien en 'n tipe van 'n Engelse woord is 'n liking gekry.
Ja, hy was seker baie aantreklik. Hy was aantreklik gewees. En toe besluit sy nee, maar sy wil hierdie gevoel, hierdie aantreklikheid wat hy wil, sy so 'n bietjie. Onthou, hy was 'n slaaf in die huis. Hy was miskien oor die huis aangestel, maar hy was nog steeds slaaf in die huis gewees. Ja, hy was nog steeds onder mevrou Potifar. Korrek. En hier sien ons in verse hoofstuk 39 vers 6 in die tweede gedeelte sê daar en Josef was skoon van gestalte en mooi van aansien. Na hierdie dinge het die vrou van sy heer haar oë na Josef opgeslaan en gesê: "Kom hou gemeenskap met my." Nou ek wil nie baie eksplisiet raak nie, maar jy weet daardie woord gemeenskap lei ons na die seksuele daad toe. Korrek. Met ander woorde, sy het vir hom gesê kom laat ons omgang hê. Die nuwe vertaling sê kom lê by my. Kom lê by my. Ja. So daar wat ons al gebruik en nou wil hulle gaan saam slaap. Ja. En ek wil verder lees vers 8. Dit sê maar hy het geweier om aan die vrou van sy heer en aan die vrou van sy heer gesê: "Kyk, deur my is dit dat my heer geen kennis neem van wat in die huis is nie. En alles wat syne is, het hy aan my oorgegee." Hy het die ek wil amper sê die reg gehad en hy was in beheer en hy kon alles so bewimpel soos wat hy wou. In vers 9 sê hy is in hierdie huis nie groter as ek nie en hy het my niks onthou nie behalwe u omdat u sy vrou is. Ja. En hier kom die belangrike woorde wanneer versoeking na ons kant toe kom. Hoe kan ek dan hierdie groot daad doen en sondig teen God? Ja, die nuwe vertaling sê, hoe kan ek hierdie verskriklike kwaad doen teen God en teen God sondig? En teen God sondig. Met ander woorde, weet jy wat, hy beskou dit nie van, ja, dis nou iets wat ons in die donker kan doen, teenoor jou man nie. Ja. Hy sê dadelik, behalwe dat hy teen sy eie liggaam gaan sondig, ek sondig teen God, klaar God, punt. Ja, ja. En dit wys vir ons sy geloof, ja, deur alles wat hy gehad het. Al die swaar kry, die hartseer, die pyn. Het die disfunksie in sy familie, nie sy verhouding met die Here verbreek nie. Sy, ek wil ook sê, sy, en ook nie sy morele waardes aangetast nie. En hy die regte besluite op die regte plek geneem. En ek dink, dit is so makkelijk, en ons sien dit deesdae, dit raak amper nie eers meer snaaks nie, as mense moreel val. Ja. Dit gebeur al hoe meer. Dit gebeur al hoe meer. En dis amper aan die orde van die dag. Ja. En is maar, wat kon ek nou gedoen het? En Moses sê, ach, Moses hoor my. Josef het gesê, ja, ek kan nie sondig teen God nie. En ek dink, is ook in vandagse tyd, is dit so, want ons sien dit oral. Dis op media, dis op TV, series, movies. Sien ons hierdie goeders en ek dink dit het half normaal geword en daardie morele val is nie meer iets niets nie. Dit is, soos het oom gesê, dit is normaal, dit gebeur elke dag. En er was eintlik, dit is so mooi om hier so in Josef se geval te sien, dat selfs as die vrou na hom gekom het en basies vir hom gesê het, kom, vat my, dis wat sy vir hom gesê het, en hy nog steeds daardie Afrikaanse woord ontglip my nou, maar daar die karakter eienskap gehad het en daar die morele waardes gehad het om gesê nee. Uit so ver was hy bang vir die sonde, ja, dat hy omgedraaid en weggehardloop het. Hy het nie eers gedink aan die gevolge nie. Die gevolge van wat Potifar aan hom sou gedoen het. Hy het eers daaraan gedink nie. Hy het gedink aan die gevolge wat God aan hom gaan doen, want hy sonde teen God. En ons sien natuurlik as gevolg van sy goeie morele besluit, ja, wat gebeur toe? Toe vererg mevrou Potifar haar bietjie vir hom, ja, en sy versprei in elk geval, ja, die valsheid. Ja. Nou ek wonder, as hy toegestem het, en sy dan later 'n afkeer na hom gekry het, ja, dan sou dieselfde resultaat gewees het. Ja. En weer eens sien ons hier, Josef, 'n man van inbors. Ja. 'N man van karakter. Karakter. Want nou word hy weer van bo af gevat as gevolg van 'n leen. In die tronk. En daar sit hy weer. Maar hy sit nie net in die tronk nie. Daar's ten minste weer hoop vir hom. Want hy sit nog nie op moedverlose vlakte. Ja. In die tronk. Ja.
bewerk hy homself weer op. Nou werk hy hom weer self op. Hy kon weer geval het en gesê, ag, dit is nie moeite werk. Ja. Ek het nou al in my eie huis, in Potifar se huis, ek het nou genoeg gehad. Maar hy besluit, hy gaan aan en hy vertrou op die Here en hy werk hom op. En ek dink dit is waar die gesegde kan, het maak nie saak hoeveel keer jy val nie, wat saak maak is, hoeveel keer jy opstaan nadat jy geval het. En ja, dit was nie een van die gevalle was sy skuld gewees nie, maar elke keer het hy die kans gehad om verbitterd en kwaad te wees. Maar elke keer het hy die ander pad gevat en hy het alles wat hy gedoen het tot die beste van sy vermoë gedoen, tot eer en verheerliking van die Here op die einde van die dag. En hy het weer eens sukses behaal. Dit is vir my so mooi as ek die goed lees. En hy het by sy morele waardes gebly. By het gebly. Ek dink een van ons laaste verse is in vers 21, hoofstuk 39 vers 21. En daar's dit lees so: maar die Here was, dit is so, maar al hierdie ander goed het gebeur. Ja. Alles was sleg, maar omkeer. Mm. Maar die Here was met Josef en hy het goedertierenheid aan hom bewys. Mm. En om guns verleen in die oë van die owerste van die gevangenes. Amen. Selfs in ons moeilike omstandighede. En al draai, ek wil amper sê, joh, hoeveel keer moet die lewe nog sy rug draai op Josef? Ja. En elke keer besluit hy, ek bly by die Here. Ek dink hy het 'n paar lesse geleer. Definitief. Terwyl hy in die huis van Potifar was en hy het so 'n bietjie gedink aan sy huislike lewe. Daar het hy so 'n bietjie gebouwst en maar ek is hierdie ene. En die Here het seker van voor die tyd voorberei vir die werk wat hy moet gaan doen. Maar ek dink hy het so 'n bietjie meer nederigheid en geleer uit daai wat ek het ook gedink ek is beter as my broers. Ja. Ek het 'n beter kledingstuk gekry. My pa was liewer vir my gewees. En tog het hy daaruit geleer. Ja. En 'n beter mens daaruit gekom en die Here daardeur gedien. En ek dink dit is een van die goede wat ons moet leer. Definitief, want selfs met hierdie situasie met Potifar se vrou, kon jy sien dat hy gesê het, ja, hy het my aangestel oor alles. Hy is nie minder in die huis as ek nie, want hy het die huis gelei op die stadium. En selfs toe het hy die nederigheid gaan sal behalwe met die vrou. Met die vrou. Ja, dit is my so. Eintlik is dit bemoeiend, want dit maak nie saak my verlede was nie. Al wat saak maak is die besluite wat ek vandag gemaak het. Ja. En ek dink ons moet dalk afsluit met 'n beloftetjie. Ek wonder wat een van daai beloftes vir jou ons hier vat. Kan Romeine 8:28 wees, Hebreërs 13:5, Josua 1:9, jy kan ook na Jesaja kyk, 43 vers 1 tot 5, enige ene van daai. Dit is 'n belofte wat die Here vir ons gee. Ja. Sodat ons kan sê maar ons wil met 'n belofte afsluit dat maak nie saak wat in ons lewens gebeur nie, maak nie saak waar ons is nie. Die Here is nog steeds daar vir elkeen van ons en ek sien jy blaai na Joshua toe. Ja, 1 vers 9. Ek hou van Joshua, ek hou van die storie van Joshua. Ek hou van hoe hy dit skryf en dis hoekom ek hom lees. Joshua 1 vers 9 en sê: "Het ek jou nie beveel wees dapper en sterk. Moenie paniek bevange wees nie en moet nie jou laat afskrik nie, want die Here jou God is by jou." Oral waar jy gaan. Ek dink die ou vertaling sê wees nie bevrees nie. Ja, wees nie bevrees. Met ander woorde ek wil vir ons kykers sê, maak nie saak waar ons vandaan kom nie. Maak nie saak in wat se omstandighede en chaos my familie dalk nou is nie. Ja, dalk is dit dalk 'n skyn vir die wêreld want alles gaan goed, maar ek weet in die binnekringe van my huis gaan dinge nie so goed nie. Die uitdaging is daar vir ons dat ons soos Moses sal vas staan en sal sê kom ons bly soos Josef dat ons soos Josef sal vas staan. Ja. Moses het ook vas gestaan. Hy het ook vas gestaan, maar soos Josef wat ons nou bespreek het, dat ons sal vas staan in die Here. Amen. En nie sal terugkyk waar ons vandaan kom nie, maar sal kyk waarheen ons op pad is. En dit is die belangrikheid van ons se lewens. En moenie verbitterd raak vir wat in jou in die verlede gebeur het nie. Gebruik dit eerder as 'n les vir die toekoms om iets daaruit te kan leer en ander daaruit te kan help. Geliefdes, ons weet ons gesinne word aangeval deur die Satan deeltyd. Al hierdie disfunksies wat plaasvind, bring ons dalk oor onsself.
baie kere. En baie keer val ons vir die versoekings van Satan. En excuse, dis nie die Satanse skuld nie. Die Satan bring die versoeking. Dis ons skuld as ons val vir die versoeking. So kom ons neem verantwoordelikheid vir die dinge wat verkeerd gaan in ons gesinne. As het nodig is om verskoning te vra, as het nodig is om 'n verandering te bring in ons lewens, dan wil ek jy uitdaag. Gaan eerstens na die Hemelse Vader. Amen. Maak met hom reg, want hoe kan ons teenoor hom sondig? Nadat ons met hom reg gemaak het en hy lei ons deur die Gees, kan ons gesinsverbande heel maak en ons kan van daar af vorentoe gaan. Want wat sal nou lekkerder wees? As om wanneer die Here die dag op die wolke kom, saam met jou hele gesin, amen, daar te kan staan en sê, ons gaan nou saam in die koninkryk van die Here. Ja. As wat 'n mens met negatiewe gevolge wil staan en wil saamleef, want dit is besig om 'n mens te verteer. Ja. Dit is ons uitdaging vir julle vir hierdie week. Gaan werk aan jou gesinsverband. Bid vir jou familie en wees 'n voorbeeld en volg die Here in alles wat jy doen. Amen. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, baie dankie dat ons uit hierdie lesse van Josef se lewe en kan leer en kan sien dat U selfs getrou is wanneer ons getrou is. Maak nie saak waar ons vandaan kom nie. U sal ons vat en ons ophef uit enige omstandighede sodat U naam verheerlik kan word. Help ons om in ons gesinne, in ons eie huise, waar net ons kan sien, dat ons U altyd sal dien, sodat U naam groot mag word. Dit bid ons alles in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons Verlosser en Saligmaker. Amen. Amen.